Goeiedag. Baie welkom by ons online oordenking. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons wil aan die begin van hierdie week ons lewens, ons gedagtes op U rig. Ja, Here, U is die bron van ons lewe. Ons kom vandag en kom soek U teenwoordigheid op, want ons weet U is die bron van ons krag. Kom en seën ons terwyl ons so rondom U woord bymekaar kom. In Jesus se naam. Amen. Ons gaan met ons laaste karakter uit die Ou Testament begin vandag. Ons gaan kyk na die lewe van Samuel, lewenslesse uit Samuel se lewe uit leer. Ons teksgedeelte kom uit 1 Samuel 1 uit, is eintlik die hele hoofstuk. Ons gaan so hier en daar net so enkele versies net lees. Eers net so 'n bietjie agtergrond. Die verhaal van Samuel vind plaas in die tydperk tussen die Rigters en koning Dawid. Tot op daardie stadium was die hoëpriester die hoogste gesag in Israel. Vir Moses kon daar nooit 'n aardse plaasvervanger wees nie. God was die volk se koning. Maar ons sien dat Aaron alreeds die eerste van 'n ononderbroke lyn van priesters sou wees. Dit sou egter nie lank duur voordat die priesterdom moes plek maak vir 'n koning nie. Kanaan is verower, maar in talle plekke die land was die Kanaaniete nog aan bewind. Feitelik al die hawens was ook nog in die hande van die Kanaaniete. Israel het een sterk regerder dringend nodig gehad. Priesterdom het stelselmatig in die hande van swakkelinge geval van die dae van Fineas af. Ons lees in Rigters 17 vers 6. In daardie tyd was daar nog nie 'n koning in Israel nie. Elkeen het gedoen wat reg is in sy eie oë. En dan van Rigters 2 vers 11 af tot Rigters 13 vers 1 staan daar 6 keer dat die Israeliete gedoen het wat verkeerd is in die oë van die Here. En van Rigters 3 vers 9 af tot Rigters 10 vers 10 lees ons ook 6 keer die Israeliete tot die Here geroep. En hierdie tendens van afdwaal en terugkeer herhaal homself gereeld. Die volk se godsdienstige verhouding met die Here was baie swak. Ons vind byvoorbeeld die name van Baal, Abinadab, Esbaal, Merab Baal as name van kinders in 1 Kronieke 8 vers 30 tot 33. Met ander woorde, Joodse ouers het hulle kinders name van afgode gegee. Dit was dringend nodig dat 'n nuwe era sou aanbreek. God se antwoord sou 'n paar kilometer noord van Jerusalem uit die dorpie Rama, of soos ons dit in die Nuwe Testament leer ken, Arimatea kom. Elkana, 'n Leviet, het twee vrouens gehad, Hanna en Penina. Hanna se kinderloosheid het haar groot hartseer gebring. Ons het bietjie vroeër in die jaar van die 18de tot die 21ste Junie na Hanna se omstandighede gekyk. Ons gaan vandag net spesifiek kyk na sekere aspekte van Hanna se gebed. In die eerste plek was haar gebed 'n gebed wat uit die diepste punt van haar hart gekom het. Haar lippe het beweeg, maar haar stem is nie gehoor nie. Dit was nie net lippetaal nie. Die diepte van die pyn wat sy ervaar het, kon nie in woorde gesê word nie. Tweedens het sy gebid tot die Here van die leerskare, die soewereine God. Die uitkoms wat God sou gee, sou nie net vir haarself wees nie, maar dit sou tot sy eer wees, omdat hierdie kind lewenslank as 'n Nasareer aan hom geoffer sou wees. In die derde plek het sy spesifiek gebid vir 'n seun. Vierdens was dit 'n gebed sonder reserve. Hanna sê in 1 Samuel 1 vers 15, ek het my hart uitgestort voor die Here. Vyftens lees ons in vers 12, sy het lank tot die Here gebid. Sestens was dit 'n gebed wat sy dringende versoek toegestaan is. Vir my is vers 18 een van die mooiste verse in hierdie hele hoofstuk. Sy het toe geloop en gaan eet en sy was nie meer bedruk nie. Na Elkana se seun het sy gaan eet en sy was nie meer bedruk nie. Sy hoef nie langer te wag op gebedsverhoring nie. Sy weet dat die Here haar smeekgebed gehoor het. Haar hart is nou rustig. Ons lees in vers 20, by die wisseling van die jaar
was Hanna swanger. Sy het 'n seun in die wêreld gebring en uitgeroep, sy naam is Samuel. Van die Here het ek hom afgesmeek. Vers 21, toe Elkana en sy hele gesin gaan om jaarlikse offer aan die Here te bring en sy gelofte te betaal, het Hanna nie saam gegaan nie, want sy het vir haar man gesê, wanneer die seun gespeen is, sal ek hom wegbring, dat hy voor die Here verskyn en altyd daar bly. En dan vers 24, toe sy hom gespeen het, het sy hom saamgeneem, en ook 'n 3 jaar oud bul, 16 kilogram meel en 'n kruik wyn. Sy het hom as klein seentjie weggebring na die huis van die Here toe, in Silo. En dan sê sy vir Elkana, skies meneer, u sal my nie glo nie, maar meneer, ek is die vrou wat hier by u gestaan het, om tot die Here te bid. Om hierdie seun het ek gebid, en die Here het aan my gegee wat ek van hom afgesmeek het. Ja, van die Here het ek hierdie kind afgesmeek, nou sal hy sy lewe lank iemand wees, wat van die Here afgesmeek is. Dit is 'n pragtige begin van die verhaal. Hier in hoofstuk 2 begin ons lees ons Hanna se loflied tot eer van die Here, maar ons gaan môre verder daarna kyk. Kom ons bid saam. Here, ons sien in hierdie verhaal die begin waar 'n vrou met haar diepste seer na u toe kom. En as dit ware met hierdie kreet uit haar binneste tot u roep, tot u bid en smeek. En u het haar verhoor. Dankie dat u ook nog vandag so u kinders se gebede antwoord. Dankie Here dat ons getuies kan wees daarvan, dat u nog steeds getrou is. Net soos u aan Hanna voorsien het, so voorsien u ook aan ons. Baie dankie dat ons hierdie week opnuut weer met hierdie wete kan ingaan. U is in beheer. U sal sorg. Amen.